1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die groot wag is verby. Het jy al ooit saam met jou maats in 'n fort van komberse gesit en wag vir iets opwindends om te gebeur? Miskien het julle gewag vir mamma om te sê die koek is reg, of dat julle uiteindelik buite mag gaan speel. Wel, Jesus se maats, daar was omtrent 12 van hulle, het almal saam in 'n groot bovertrek gewag. Hulle was besig om te bid en te gesels, maar diep binne in hulle was hulle vreeslik opgewonde. Hulle het gewag vir die spesiale helper wat Jesus beloof het. 10 dae lank het hulle die slaapies getel. Dit is amper so lank soos 'n skoolvakansie. Skielik, terwyl almal so rustig sit, gebeur daar iets wat klink soos 'n reusagtige stofsuier of 'n stormwind wat reg deur die huis waai. Dit was nie 'n slegte wind wat dinge omgooi nie, maar 'n kragtige woesh uit die hemel. Stel jou voor, jou hare waai deurmekaar, die gordyne wapper woes in die wind. Almal kyk vir mekaar met groot oë. En toe, bo op elkeen se kop, verskyn daar iets wat lyk soos 'n klein vlammetjie. Dit het nie gebrand nie of hare geskroei nie. Dit was soos pragtige blink liggies wat vir almal gewys het: God is nou hier. Onthou jy hoe Petrus vroeër so bang was dat hy weggekruip het? Wel, die oomblik toe die Heilige Gees kom, was dit asof hy 'n superhero mantel aangetrek het. Hy was nie meer bang nie. Hy het buite toe gehardloop en vir duisende mense van Jesus gaan vertel. Die Heilige Gees het die maats gehelp om dapper te wees soos 'n leeu, slim te praat en liefde te wys vir almal rondom hulle. Na hierdie groot dag het die gelowiges soos een groot familie geword. Hulle het nie baklei oor wie se speelgoed dit is nie. Nee, hulle het alles gedeel. Hulle het elke dag saam geëet, gelag en vir mekaar gesê hoe lief hulle vir Jesus is. Dit was soos een lang lekker verjaardagpartytjie wat nooit ophou nie. En weet jy wat is die beste nuus? Daardie selfde Heilige Gees wat op Pinksterdag gekom het, is vandag nog steeds hier vir jou en vir my. Hy is soos 'n geheime helper in jou hart wat jou help om dapper te wees as dit donker is, jou herinner dat Jesus baie lief is vir jou en jou help om mooi te deel met jou maatjies. So, wanneer jy vanaand in jou bedjie klim, onthou, jy is nooit alleen nie. God se spesiale helper, die Heilige Gees, is altyd by jou, net soos Jesus ons beloof het. Fluit, fluit, my storie is uit.